Welkom by ons video oor transaksies ontleed met behulp van die rekeningkundige vergelyking. Hierdie fundamentele konsep in dubbelinskrywingsboekhouding verseker dat 'n besigheid se finansiële posisie gebalanseerd en akkuraat bly. Die rekeningkundige vergelyking bates-laste-ekwiteit is noodsaaklik vir die verstaan van finansiële transaksies. Elke transaksie beïnvloed ten minste twee rekeninge wat verseker dat die vergelyking gebalanseerd bly en die ware finansiële toestand weerspieël. Transaksies kan wissel, soos die aankoop van toerusting, wat beide bates en laste verhoog, of die ontvangs van inkomste, wat bates en ekwiteit verhoog. Hierdie voorbeelde beklemtoon die uiteenlopende impakte op die rekeningkundige vergelyking. Dit is noodsaaklik om balans in die rekeningkundige vergelyking te handhaaf. Elke transaksie moet akkuraat aangeteken word om te verseker dat die vergelyking waar bly en die integriteit van die finansiële state te behou. Analise transaksies deur die rekeningkundige vergelyking is noodsaaklik vir akkurate finansiële verslagdoening. Dit help om die integriteit te handhaaf finansiële state om te verseker dat hulle die werklike finansiële posisie van die onderneming weerspieël. Om die impak van elke transaksie op die rekeningkundige vergelyking te verstaan, help met beter finansiële besluitneming. Bied insigte in hoe verskillende transaksies 'n maatskappy se bates, laste en ekwiteit beïnvloed. Deur konsekwent deur die rekeningkundige vergelyking toe te pas, kan besighede verseker dat hul finansiële rekords betroubaar is. Hierdie praktyk ondersteun deursigtigheid en verantwoordbaarheid in finansiële verslagdoening, wat noodsaaklik is vir belanghebbendes. Dankie dat jy ons video oor die rekeningkundige vergelyking gekyk het. Ons hoop hierdie oorsig help jou om die rol daarvan in die handhawing van gebalanseerde en akkurate finansiële rekords te waardeer, wat noodsaaklik is vir enige suksesvolle besigheid.